Nog iets wat ons nodig heeft, is goede financiën of geldzaken. En daarom gesels ons vanochtend met Johan Bojit, welvaartbestuurder bij PSG Wealth Pretoria Oos, wat bij ons kuier om oor die belangrijkheid van financiële nalatenskap te gesels. So, goeiemorgen en welkom. Morgen Elsa, dankie, is lekker om hier te wees. Nou, Johan, hoekom is nalatenskap belangrijk voor elke mens? Ja, ik denk jou nalatenskap is baie belangrijk voor elke mens. Ons elkeen wil toch die beste hê voor ons familie en geliefdes wat ons nalaat. Ja. En dan denk ik ook, jou nalatenskap is baie keer is dit die laatste ding wat hulle gaan onthou van jou. Mm. En ons allemaal wil hê dat ons familie en geliefdes wat achterblij, eintlik die beste van ons moet onthou. So nou ja, nalatenskap is belangrijk, denk ik, voor elkeen. Maar nou vraag mense, wat behels dit? Want is dit nou die hoeveelheid geld of ander materiële dinge wat jy nalaat? Ja, nee, ek dink glad nie. Inteendeel, ek dink nalatenskap moet eintlik glad nie gaan oor geld of materiële goed nie. Mm. Ek dink elke mens het 'n verskillende doel of fokus in sy lewe wat tot verskillende uitkomste lei. Jy weet, en is elke mens se keuse wat hy met sy lewe doen en wat hom gelukkig maak. Ek dink wat ons hierna verwys is eerder 'n proses. Wat gebeur die oomblik as jy nie meer daar is nie? Wat los jy dan vir jou familie en vrienden wat achterbly? Mm. Jy weet, en het kan of goed wees, of het kan, jy weet, een proces wees wat eintlik jou nalatenskap bietjie versier. Jy moet onthou, die oomblik as dan met jou iets gebeur, as jy te sterwe kom, is het waarschijnlijk een van die meest emotioneelste tye vir jou geliefdes wat achterbly. Mm. Jy weet, en ek dink dit is elke mens verantwoordelikheid om dit vir sy, om vir die mense wat achterbly, om het so makkelijk en so eenvoudig as moontlik te maak vir hulle, ja. Maar wat het julle tot dusver waargeneem? Hoe tree mense oor die algemeen en gewoonlik op tydens hierdie type emosionele tye? Ja, ek dink as mense emosioneel is, dan tree hulle buite hulle karakter op. Jy weet, so as daar dan nog 'n bietjie angs bykom en 'n bietjie onsekerheid bykom, jy weet, dan is dit definitief nie 'n goeie resep, jy weet, vir mense in daai omstandighede nie. Mm. Ja, so, en ek dink mense neem dan ook besluite. Jy weet, daar is baie keer baie belangrike besluite wat geneem moet word in daai tydperk. En as jy emosioneel is en jy tree buite jou karakter op, dan kan jy ook nie goeie besluite neem nie. En dan is mense gewoonlik nogal spyt oor die besluite na die tyd, ja. En wie krijg gewoonlik die skuld vir die dinge wat dan verkeerd loop? Ja, gewoonlik is het die mense wat probeer help. Het kan wees dat het die eksekuteur is wat die proses nou probeer uitsorteer. Baie keer is het een van die familielede, 'n kind wat het probeer uitsorteer. Maar hy of sy is altyd die een wat amper die meeste blaam kry. Jy weet, hoekom vat die proses so lank? Hoekom doen jy dit? Hoekom doen jy dat? Jy weet, ons sien ongelukkig, jy weet, baie die weerskante van die spektrum, mense wat niks doen nie, of mense wat die proces baie goed doen. Jy weet, ek het onlangs het ek 'n vergadering gehad met 'n familie, is die eerste vergadering nadat die pa oorlede is, en ek moet sê, die oom het alles so mooi vir hulle achtergelaat. Dit was 'n hartseer tyd vir hulle gewees, ja, maar alles was in plek gewees. Niemand was onseker oor iets gewees nie, niemand was bekommerd oor iets gewees nie. En ek dink dit is lekker om dit te sien. Jy weet, en ek dink dit is iets wat ons allemaal miskien moet streef. Jy weet, om so 'n gladde proces vir ons mense na te laat. En dat hulle jou kan onthou vir wie jy was. En nie net, laat dit nie versier word deur 'n ongemaklike proces, 'n onsekere proces nie. Ja, dit maak heeltemal sin. Wat is dan die invloed op jou erfgename se verhoudings met mekaar? So ja, ons het al gesien dat erfgename se verhoudings permanent skade lei. Jy weet, oor onsekerhede wat daar is. En dit is eintlik iets wat so maklik vir my kan word. Jy weet, dit is nie nodig dat mense beklei nie. Jy weet, dit is nie iets wat ons wil hê nie, wat niemand wil hê nie. Niemand wil hê sy kinders moet in 'n twis of in 'n risie ingaan oor goed nie. Maar neem net verantwoordelikheid. Jy weet, doen iets rondom jou goed, maak seker jou proses is uitgesorteer, sodat daar nie daai skade kan kom tussen familielede, die oomblik as jy nie meer daar is nie. Iets wat gewoonlik so 'n bietjie meer kompleks is, is ouderdom, wat ook 'n rol speel, want baie mense sal sê, nee, maar daar is nog tyd, of nee, ek is nog te jonk om aan hierdie type dinge te dink, en ek hoef nie nou al my dinge agter mekaar te hê of in plek te hê nie. So, is daar miskien 'n spesifieke ouderdom wat jy kan uitsonder, rakende wanneer 'n mens nou maar moet begin kyk na hierdie type goed om in plek te wees? Ja, ongelukkig nie, nee. Jy weet, ons sien dit baie ook, dat die lewe nie altyd uitwerk soos jy beplan nie. Ja. Jy weet, ek dink ons allemaal sal baie graag wil hê dat jy prentjie weet, dat jy begin werk, jy werk vir 30 of 40 jaar, jy krijg genoeg gespaar, daar is genoeg geld vir jou
vir jou naas bestaan is, jy sien jou kinders groot word, jy sien al klein kinders, maar dis nie die lewe nie, ongelukkig nie. Jy weet, daar kom siektes, daar kom ongelukke, dinge gebeur, nie. So, daar is nie perfekte tyd nie. Die regte tyd is nou, vandag. Begin vandag met dit. Begin jou goed nou in plek te kry, wat nie een van ons weet wat môre of volgende week of volgende jaar gaan gebeur nie. So moenie uitstel nie. Daar is nie 'n perfekte tyd om te wag nie. Doen dit eerder vandag. En dan moet dit sekerlik op 'n gereelde basis ook maar hersien word of net om weer seker te maak alles is reg. Hoe gereeld moet so iets gebeur? Ja, ek dink jy kan ten minste eenmal 'n jaar na jou goed kyk. Jy weet, hersien dit miskien eenmal 'n jaar, maar dan ook as daar spesifieke gebeurtenis plaasvind. As daar byvoorbeeld 'n troue is, of 'n egskeiding, of 'n kind wat gebore word, of iets anderster gebeur, jy verander dalk van werk, wat ook al. Enige gebeurtenis wat 'n invloed op dit kan hê, is dit nodig om dit te hersien. Maar ek dink ten minste eenmal 'n jaar. Maar die belangrikste is weer eens, begin vroegtydig, begin dit nou al te doen. Ja, en raadpleeg maar 'n kundige ook in die verband. Ja. Nou, ons het nog heel wat vrae, want ek wil 'n bietjie later ook uitkom by die vraag van wie moet optree as eksekuteur. So, ons gaan daaroor gesels. Bly gerus ingeskakel vir die res van hierdie gesprek. Ons gaan voort met vanoggend se finansiële gesprek en dit oor finansiële nalatenskap. En Johan Botchets, welvaartbestuurder by PSG Wealth Pretoria Oos, kuier steeds in die ateljee. Weer eens welkom. Dankie. Johan, wat kan ek alles doen om die nalatenskap wat ek wil hê te bewerkstellig? Ja, nee, ek dink definitief wat jy nou gelees het, begin nou. Die beste tyd is nou. So vat nou verantwoordelikheid en begin met die proses. Moet dit nie uitstel nie. En ek dink, mense moet ook onthou, dit is nooit 'n lekker gesprek nie. Jy weet, om te praat oor jou dood of wat gaan gebeur met jou goed of so, is nie iets wat jy 'n Vrydag aand lekker mee kan gesels of om die braaivleis vuur te gesels of so nie. Dit is nie 'n lekker onderwerp nie, maar iemand moet dit doen en jy is die beste persoon om dit te doen. En dan ook, is dit ook, ek meen, jy is ook die beste persoon om te besluit wat met jou goed gebeur. Of die enigste persoon wat weet hoe jy presies jou goed verdeel wil hê na watter kinders toe. Jy is miskien 'n boer op 'n plaas met 2 seuns of 3 seuns. Niemand anderster gaan beter weet as jy om hoe om daai goed te verdeel of hoe om die seuns te hanteer of wat ook al nie. Ja. So moet dit nie uitstel nie, moet dit nie na iemand anderster toe oorlos nie, doen dit self en begin vandag met dit. 'N Mens moet seker by 'n testament begin hè. Ja, verseker, 'n testament, 'n mens kan nie die belangrikheid van 'n testament beklemtoon nie. Ek meen dit was so 2 of 3 weke terug was dit nasionale testamente week waar daar baie gepraat was oor testamente, maar onthou testamente, 'n testament is jou laaste kans wat jy eintlik jou wens kan uitspreek wat met jou goed gebeur. Soos ek nou gesê het, verskoon tog, niemand anderster weet presies wat jy wil doen nie of wat jy wil hê moet jou goed gebeur nie. En kry 'n testament en dan belangrik maak jou goed so duidelik as moontlik in jou testament. Moenie onsekerhede daarin laat nie, want onsekerhede lei tot probleme later, ja. Nou Johan, jy verwys nou na hierdie onlangse testamente week en ek wil juist vir jou vra, dink jy daai tipe bewusmaking en veldtogte werk? Want ek meen soms verfris dit so 'n bietjie mense geheue dat 'n mens wel daaraan moet aandag gee. So is dit werklik doeltreffend en dink jy daar kan miskien meer aandag daaraan gegee word? Ja, definitief. Nee, ek dink dit was verseker doeltreffend geweest. Jy weet, ons het baie navraag by kliënte gekry wat net weer gedink het aan hulle testamente gaan soek het waar is hy in die laai of wat ook al, maar dit is baie belangrik. Jy weet, so ek sal definitief, jy weet, aanmoedig dat daar meer sulke goed moet kom en ook oor ander temas, jy weet, om mense bewus te maak om net na hierdie goed te kyk. Omdat dit nie 'n lekker onderwerp altyd is nie en nie iets is wat mense die hele tyd aan dink nie, moet jy maar meer 'n groter bewusmaking die hele tyd hê vir mense om daaraan te dink. Jy weet, en ja, 'n testament is maar 'n ingewikkelde ding. Dit kan 'n ingewikkelde dokument wees. So kry hulp, moet dit nie self probeer doen nie. Kry professionele hulp, laat dit professioneel opstel, maak seker jou testament is behoorlik geteken, maak seker jy het 'n oorspronklike afskrif en jou finansiële adviseur of ouditeur of prokureur het ook 'n afskrif. Laat die mense daarom net die testament kan kry as daar iets met jou gebeur. En dis nou ook waar julle inkom, nê? Ons kan help met dit, ja. Julle deurkom klop. Ons kan help. Wie moet optree as eksekuteur? Ja, ook, dit is sekerlik een van die vrae wat kliënte die meeste vra, wie moet die eksekuteur wees? En onthou die eksekuteur is eintlik die administrateur van die proses wat daar moet volg. Die eksekuteur moet toesien dat dit wat jy in jou testament
bepaal het, so vinnig en so doeltreffend as moontlik uitgevoer kan word. So ek weer eens, kry jy 'n professionele persoon vir dit, dit is nie 'n maklike proses nie, dit is 'n omslagtige proses, dit is 'n ingewikkelde proses, so kry iemand wat die heel tyd met dit werk, wat elke dag daarmee werk. Nou mense voel baie keer dat hulle dalk hulle gade of hulle kinders moet aanstel, weet ek dit nie noodwendig, dis 'n goeie ding nie, dit lei ook moontlik tot konflik later, en dit gaan by die dien wees dat daai gade of kind gaan by die dien professionele hulp later kry. Ja. So gaan jy nou en kies die beste administrateur wat hierdie proses vir jou kan afhandel. Ek meen fooie is altyd ook belangrik, nou mense sê altyd, hoorie, maar ek wil dalk my vrou of kind aanstel en hulle kan dan gaan beding om beter fooie te kry. Maar die realiteit is, op daai stadium, weer eens, as dit 'n emosionele tydperk is, dan wil mense nie gaan redeneer oor fooie of wat ook al nie. Jy weet, so mense aanvaar maar gewoonlik die fooie wat aangebied word. Maar jy kan wel jou fooie en jou testament nou al vasmaak. So weer eens, as jy bietjie proaktief optree, nou verantwoordelikheid van die goed vat, dit nou te doen, dan kan jy met jou eksekuteur nou al gaan praat, gaan sê, my goed gaan mooi in orde wees, ek wil 'n laar fooi vasmaak en ek wil daai laar fooi in my testament nou al bepaal, sodat niemand na die tyd, jy weet, oor fooi hoef te gaan praat en te gaan probeer onderhandel. Ja, en wat van ander praktiese alledaagse goed wat so 'n situasie kan bemoeilik, soos bankrekeninge sien ek hierdie lys gehaal, en ook byvoorbeeld maandelikse uitgawes. Ja, definitief. Jy weet, so ek dink elke mens moet maar so 'n swart leer of 'n swart boksie bymekaar kry wat hy al het sy, jy weet, sy belangrike dokumentasie bymekaar moet hou. Jy weet goed, soos byvoorbeeld jou titelakte van jou eiendom. Waar sou dit? Is dit by die bank? Is dit ergens by jou? Is dit in die kluis? Jy weet, sê dit vir mense, jou registrasiedokumente van jou voertuie. Jy weet, is dit weer eens, is dit nog by die bank? Het jy dit? Waardasiesertifikate van daal kunswerke of juwelierswaarde wat jy het, jy weet, sit daai tipe goed daarin. En dan ander goed, jy weet, maandelikse uitgawes, aan wie betaal jy wat, maak 'n lys vir jou vrou of jou familie oor watse vaste maandelikse uitgawes is daar wat hulle moet dek, aan wie betaal jy dit, wagwoorde. Jy weet, wat is jou wagwoord vir jou rekenaar om in te kom? Of baie van die goed wat 'n mens deesdae betaal, moet jy meen registreer en 'n wagwoord insit, jy weet, so jy weet, skryf daai goed neer, skryf dit ergens neer, sodat as daar iets gebeur, dat die proses daarom net kan aangaan. So, en ek dink jy praat nou hier met almal, hoor, want ek dink dit is net iets waarvan 'n mens vergeet. Ja, nee, definitief. Ja. Kan enige mens sy nalatenskap gevolglik bepaal? Ja, ek dink so. Jy weet, ek dink definitief enige mens kan dit bepaal. En onthou, weer eens wat ons gesê het, dit is hoe mense jou gaan onthou. En ek dink, jy weet, maak dit so maklik as moontlik vir mense, sodat mense die lekker tye en die goeie goed kan onthou, en dat dit nie versuur word deur 'n slegte proses wat daar nou is, 'n slegte of 'n lang uitgerekte proses wat daar is nie. Jy weet dit, 'n mens kan nooit uit die graf uit regeer nie, maar ek dink tog, jy weet, jy moet ook jou tyd spandeer, nalatenskap gaan ook om tyd te spandeer op die regte goed, dit wat saak maak. Jy weet, ek sê altyd vir mense, bou memories. En dan ook, jy weet, iets wat jy definitief moet doen is, gun jouself iets. Jy weet, ons sien dit ongelukkig ook baie keer dat ouers so probeer vasklou aan goed, dat hulle self nie iets gun nie, jy weet, en hulle wil net alles vir hulle kinders of alles vir hulle erfgename nadat, dat hulle eintlik, ja, hulle self ontneem van baie lekker goed. Ja, en onthou om te lewe. Jy weet, 'n mens lewe nie net om dood te gaan nie. Ja, en is daar miskien 'n paar foute, algemene foute wat mense maak wanneer dit by hierdie kwessie kom, wat jy kan uitlig? Ja, weer eens, ek dink die grootste fout, wat ons gesê het, mense wat niks doen nie. Jy weet, mense wat dink hulle kan dit vir iemand anders los, iemand anders sal dit maar uitsorteer. En ek dink die groot ding, mense dink nie altyd oor die praktiese goed van dit nie. Jy weet, so ek dink mense moet gaan sit en prakties dink en sê, hoorie, jy weet, hoe gaan dit werk? As ek byvoorbeeld 'n huis het en ek het 2 kinders, wat wil ek hê met die huis gebeur? Gaan die een dit kry, moet hulle dit verkoop? Wat wil? Dink prakties oor die goed en praat met mense daaroor. Praat met jou adviseur of met jou prokureur of met jou auditeur daaroor en kry ander gedagtes en dan dink daaroor en dan as jy twyfel en jy wil iets verander, doen dit. Jy weet, testament of so iets is nie iets wat jy eenmalig moet doen en nou is dit vir ewig daar nie. Ek meen, jy kan dit elke dag of elke maand verander. Maar ek dink, spandeer meer tyd daaraan, dink oor die goed, en ek dink dan gaan jy op die regte antwoord uitkom.
En wat is sommige van die meest algemene vrae wat mense vra wanneer hulle byvoorbeeld na julle toe kom en hierdie tipe goed weer eens in plek wil kry? Ja, ek dink mense weet baie keer nie hoe om die verhouding met kinders te hanteer of te bestuur nie. Ja. Weet, en is dalk bang vir dit. En ek dink mense gee hulle self nie genoeg tyd nie. Hulle moet hulle self meer tyd gee om meer oor die goed te dink. Daar is ongelukkig nie altyd 'n kits oplossing met die goed nie. Mm. Jy kan nie wag tot jy weet of jy baie ouer is of tot goed baie ingewikkeld al is, ja, om dan 'n kits oplossing te probeer kry nie. Daar is gewoonlik nie kits oplossings nie. Ja. Johan, baie dankie vir jou tyd vanoggend en al die raad en wenke wat jy met ons kom deel het. Dankie, was lekker om hier te wees. Goed, dit was dan Johan Botchets van PSG Wealth Pretoria Oos en geaffilieerdes van die PSG groep is gemagtigde finansiële diensverskaffers. So besoek psg.co.za/Pretoria Oos.